Witkruismonument Kruisplanting 2025, 3 en 4 Oktober 2025. Ons plant hierdie jaar 33 nuwe kruise. Hier is addisionele reëlings vir die dag, die 3de en die 4de Oktober in terme van die konvooi. Goeiemiddag, dis Maandag 8 September 2025. Ek is Klaas Prinsloo van Witkruis Monument en soos julle gesien het in die inleiding, ons is op die pylvlak. Ons het vanoggend 'n sticker gekry van Louis van der Walt af. Hy is besig om die konvooi te reël. Ek gaan vir julle aanheg daarso. Julle sy nommer ook daar aansit as jy 'n trekker wil bring of 'n stroper wil bring of 'n sleepwa vol hooibale, asseblief kontak vir Louis en laat hy vir jou plek maak daarso. Ons begin weer daarso by die Caltex Starstop daarso by Ransmotel en dan die Saterdagoggend 8uur stiptelik beweeg ons op na die monument toe. Ons maak weer die N1 toe. Die reëlings is getref. Ons het toestemming. Ons is reg vir 3 en 4 Oktober 2025. Daar het julle dit vir die 3de en 4de Oktober, die Witkruis planting. Die versamelarea is by die Starshop, die Caltex Starshop daar net oor kan die ranch op die N1 en die voertuie gaan daar gehou word oornag. Daar is sekuriteit daarso, daar is ook 'n laaibank beskikbaar. As jy julle vlae wil saambring, baniere, maak so asseblief. Saterdagoggend 8 Oktober stoet versamel van so 7uur se kant en vertrek stiptelik op 8uur in konvooi na die monument toe. Skakel julle hoofligte aan, parkering beskikbaar by die monument en dan kom geniet julle die dag se verrigting saam met ons. Dan kontakpersone daar se Louis van der Walt 082 411 0796 en Kobus de Lange 084 710 3728.